Frigidaire, 'n ou spreekwoord sê, oos wes, tuis bes. Ha, wat wou my broer? Geen ordentlike boer. Met lood in die pype kan tussen die vier mure van die huis vasgeruk word nie. Ons hoort in die natuur. Daarom bewys ek vandag dat kinders geluk in die buitelug vind. Dames en here, uit die huis is kinders tuis. Eerstens is die rugbyveld ons ware tuiste en hier raak ons ontslae van kattekwaad sonder om die polisie of DBV te bel. My rappie meneer, meneer Donovan, kon vir die Springbokke uitdraf met sy ervaring. Hy sê dat sport 'n moed vir gesondheid is. Ek stem saam. Daar is nie een plooi op my voorkop nie. En kyk net hoe bult my spiere. Ek is jonk en gesond. Van die buitelug is my ware tuiste. Volgende is buite bobaas. Want dit maak ons slimmer. Hoe kan jy die wêreld vanaf die rusbank ontdek of leer sonder vars lug? Mamma lees 'n naleeftydskrif van winter 2025. Die artikel Speel, speel slim. Hier sê kinderdokter Anel Milan van kinders wat buite speel, wat beter vaar op skool. Sien juffrou, ons kort nie meer huiswerk nie. Ons moet meer buitewerk. Buite speel, bou laastens, boesemvriendskappe. My leesboek, Tippie se eerste skooldag, deur juffrou Trisay Palmer. Sy sê dat die beste deel van skool pouse is. Wie kan nou hiermee stry? By die huis moet ek speel met wie ek moet, maar buite kan ek speel met wie ek wil. Trompie se bende ken nie vir AJ nie. Dames en here, ek glo in my ouma as sy sê, huis is waar jou hart is. Want dan is ek tuis op die rabbieveld, my argumente bewys dat die buitelewe tops is. Het hou ons jonk en gesond. Het maak ons speel slim. En ons bou boesemvriendskappe. Ouers, skuif die kinderslaaf weg en los die agterdeur oop. Want uit die huis